Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na die woorde van Jesus persoonlik aan ander mense, maar ons maak asof hy het persoonlik vir ons sê. En ons is in die tuin van Getsemane, ons is op die Olyfberg waar Jesus gevange geneem word deur die soldate. En hier het hy persoonlik met mense gepraat. So, kom ons gaan plaas onsself in daai posisie waar Jesus persoonlik praat. Johannes 18:11. Jesus praat met Petrus, hy sê: Jesus keer Petrus toe dadelik. Nee Petrus, bære jou swaard. My Vader wil hê ek moet hierdie pad loop. Wil jy miskien hê ek moet ongehoorsaam wees en dit nie loop nie? Hierdie woorde, nee Petrus, bære jou swaard. Weer 'n keer, ek dink daar's dieper betekenis hier. Jy sien almal van ons het 'n swaard. 'N swaard is die wêreldse manier, die wêreldse koninkryk om probleme en situasies te hanteer. En baie van ons is baie goed met ons swaard. Baie van ons het vriende, ons het kontakte en kennisse. Baie van ons is baie glad met die mond en ons het skills en baie van ons staan baie vroeg op en gaan slaap baie laat en ons werk met ons swaard om 'n sukses te maak in aardse taal van ons lewe. En Jesus sê, daar's 'n tyd om jou swaard te bære en te hoor wat is God se wil. Van die koninkryk, God se wil lyk baie keer anderster as wat die wêreld se sukses lyk. En dis die pad van ware lewe en baie keer mis ons lewe want ons speel met die swaard. Jesus sê vir Petrus, hy wie uit die swaard het lewe sal ook met die swaard sterf. So dit waarvoor jy jou lewe gee, gaan jou lewe vat by jou. Ek en jy sit met 'n uitdaging. Wat doen ons met ons swaard? Hoe leef ons die wêreld se kultuur? En hoe leef ons God se gehoorsaamheid en God se kultuur? Hierdie is moeilik om te onderskei elke dag in jou lewe. Is ek besig met die wêreld se swaard of is ek besig om gehoorsaam te wees aan God? Ek wil saam met jou bid dat die Here ons wysheid gee om die onderskeid te tref. Hemelse Vader, soveel, almal van ons is soos Petrus. In elke moeilike omstandigheid ruk ons die swaard uit. Ons werk harder, ons beklei meer. Ons stuur nog eposse en ons vloek en ons skel, want ons wil net sukses bereik hier op planeet Aarde. Maar Here, U kom en U sê, bære die swaard. En ons het wysheid nodig om te onderskei, wat beteken dit vir my, Here? Hoe moet ek gehoorsaam wees aan U opdrag? En al wat ek kan bid is, gee elkeen van ons wysheid om te onderskei. Waar gee ons te veel aandag en liefde aan die swaard? En waar luister ons te min vir U koninkryk? Help ons daarmee, Vader. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.